Ja, ik dankbaar om hier te kan staan. Ik was afvallig met die Heer, maar weer kom op lucht. Oh, ik weet, ik heb fouten gemaakt met die Heer, zeg ik verbeter aan die fouten. Ja, die Heer heeft mij al gezien met dat babetje. Ja, ik is hier, als een strik. Mijn kinder zijn gezond, maar kijk wie verbeter. Die dokter gezien. Toen hij komt, hij is dus eibel. Hij kan niet kan lopen, hij kan niet kan kruipen, hij kan niks doen. Hij is fout met zijn brein. Jesus. Maar ik weet, ik was dit uitgegaan. Ik weet op je auto van 22, is niet makkelijk niet. Ik weet, dat is mijn strijd. Ik ben voor de Heere dankbaar dat ik nog kan leven. Dat is één jaar, maar ik kan nog een loop of kruip mee, maar ik wil bij tijd. Want de Heere in status kan mens niet doen. Ik wil de Heere, ik wil met de dokter zijn, of de professor zijn, die de laatste zijn. En ik weet wat ik probeer. Ik ben op 9 maanden en in de borst gedrang. Die dokter het gezien, die stond bij de kliniek gezien. Ik zeg, wat is u goed? Nee, kan hij moet botel, kan hij moet goede miaal, kan hij dus in verkeer op lijk zitten. Ik zeg, hier is mijn bedien, kom ik in botel. En ik zeg, ik ga naar die fris, ik kon je miaal in die botel. Ik zeg, boeta, je gaat die borrel nou moet drinken. Ik heb een beetje suiker aan en een beetje kon je miaal. En ik hier die botel voor hem, en ik drink daar die botel en ik borst. Toen zei ik, toen zei ik, die had een klein ding, maar wat kan je doen om groot dingen te doen? En ik zeg, Monika, zo die ontmoet, dus schip ik zo moed, zeg hier, ik moet terugkomen naar die Christus. Daar is die rust in, waar mijn problemen kan brengen. Ja, ik weet wat die Heer kan doen voor mij. Christus. Ik kan die voor allemaal doen. Ik zei, Heer, mijn kind is in je handen. Heer, dit is Ise zening, dit is Ise engel. Maar Heer gaan nog grote dingen doen. Ja. Ik weet, ik te strijd met mijn ma. Zij is in die put van die jammer, ik put van haar dierbare zin. Ik te strijd met haar en te strijd met mijn kind. Maar ik zei, Heer, hierdie strijd, plaats ik op je handen. Zeg ik niet, zeg dat je. Ik weet wat de Heer in zijn handen voor mij kan doen. Wie maakt je touw, wie maakt je reden als Jezus? Hij zegt dat iemand in die zwaarte is de reden en hij gaat om geleerd. Maar ik geloof aan die Bijbel, zijn zo geloof, ze zou moesten zijn wat je hebt. Want ik kan geloven, ik weet dat het bijna van mijn klas. Hij is 24-7 bij mij, op niemand wees niet. Maar ik zing gewoon zo'n koorkies als ik gewoon een slam, als ik gewoon bad. En ik kom zo zing uit het bed, onder die bloed. Dan word ik zo kalm, dus ik leer als het iets wil is. Ik ga het toch gewoon maar in die vreese van u. Dat is een recht en dat is een wet. Wat die Bijbel sê, breng elke kind die naar hom toe. We staan hier en ek sê vir die Heere, ek kan op die oomblik werk nie. Met jou voorbij daai. God kon dier. Elke minuut. Op die laaste minuut sê die koortjie. Op die laaste minuut. En ek weet ek vir die Heere, as die Heere, as het u wil is vir volgende jaar. Maar wil ek gaan werk. Maar ek weet my kind haar klaar gezond raak. Dus ek weet, ek praat positief. Ek praat met geloof. My kind gaan gezond raak. En daarmee sal ek terug. Halleluja! Halleluja! Prijs die Heere! Als er nog een dankbaar is, hier was hij voor nog een fysisch hormoon. Want hij gaat een klap uitdrukken. Aan het prijs van de Heere. Halleluja! In de naam van de Heere. Jesus! In de naam van de Heere. Amen! Weet ik het wat voor morgen voor de Heere dankbaar. En ik het voor morgen van blij. Oh yes! Om vanavond in huis van die, of in een huis van de Heere te gaan wees. Weet ek hoor wat die sisterkie sê en positiviteit is toch al baie belangrijk. Ja, ek weet die paar is my eeggenoot sê vir my, hy sê, hy vraag my, het jy my geroep? Ek sê vir my, ek het jou nie geroep nie. Maar ek sê, my kind jou onthou. En die woord van die Heere sê dat saam het gedink, dat Eli het om geroep. Wat het was Jesus. Goeie. En Jesus het om geroep. Ek sê vir my, dat Jesus het jou geroep, want dit was nie ek nie. Ja. Ek weet, hy is vir al gaan dienst toe. Weet jy, die Bijbel sê so mooi, hy sê die wat gezond is, het nie meer die geneesheer nodig nie, maar net die wat ongesteld is. Weet, ek is morgen vir julle so dankbaar, en ek is vir hom blij. Kijk, die mens, dit is ons een druppel hier, emmer. Ja. Maar as jy die julle nodig het, dan moet jy gaan. Ja. Jy kan nie blij sit, jy moet opstaan. Yes. Hy sê, staan op, hy sê, word verlig, tot die heerlijkheid van die Heere Jesus oor jou kan kom. Die wat bid vir my eeggenoot, dat ek kan staan, dat blijf die vast, dit is nie vir makkelijk nie. Hy sê,
Stop!
Bybel loop, van my gawe nie. Hier paar sal hulle kom, maar ek keer en ek sien die Bybel sit hier in my arms. Dierbare sal ek slaan, maar die sambok dierbare is in hulle hartklop. Terwijl ek so kyk dierbare is, ek het gesien ons is onder bome, maar terwijl ek so kyk, toe sien ek dierbare is, ons is in die platte land, dis my korpusies, en ek sien hulle hartklop elke achter een bosie, en hy loop sit met sy oop Bybel, dierbare is, maar hulle is naak, hulle is kal voorleid, prijs die naam van die Heere, en ek kom so voorbij en ek sê, julle dink natuurlijk, ek wil saam met julle sit, ek gaan in die ander kant gaan sit, en terwijl ek in die ander kant gaan sit, toe sien ek hier is ook een vrou met kal voorleid, mis, prof, ek weet nie wat het beteken nie, maar ek kom sit hier, Baris, en ek slaan my Bybel op, en ek bestudeer die Bybel, en die Godse stem sê vir my, beweeg na jou staanplek. Daarom het ek vanmorgen gedoen wat die Heere vir my sê, wat God het vir my gesê, ek moet terug beweeg na my staanplek. Ek het hier een tyd lang het ek gesit, ek het prijs die naam van die Heere, ek het my leven voor die aangezag, van die Heere Jezus geondersoek, Kutalabasikalabasa, en vanmorgen wil ek hulle bemoedig, staan aan die roeping, waarop die Heere hulle geroep het, moet nie rond kykie, ons is in die laat ure, weet ek sê donderig aan vir die volk, dat die Heere bedien my, die Heere sê, baie van ons het verkeerde keuses gemaakt in die lewe. Nou op die eindtijd moet ons so deur baie storms gaan. Daarom sien julle hoe gaan die huwelikes op die rotse. Dat breek op dierbares, omdat ons verkeerde besluite geneem het voor die aangestaan van my God. Dierbare sê, gaan die Heere dien. Ons moet ons dien, dierbare sê, die tyd wat ons oor het, as baie min. Jong sissie, bly by die Heere. Die Heere gaan vir die deur kom. Prys die naam van die Heere. Ek staan dan terug in die roeping van die Heere. Halleluja, prijs die Heere. Halleluja, prijs die Heere. Prijs die Heere, my broer, die waan, ek ken my Heere net so. Prijs die naam van die Heere, ek ken hem net so, leraar. Prijs die naam van die Heere, nou, ons kan nog een koortje kry. Daar is oor die raad van die Heere toe. Prijs die naam van die Heere, broer, die waan, ons in hierdie weeks Heere, of hier afgelopen twee weke, wat die Heere met my bedien, leraar. Met my job. Jesus. En terwijl Heere my begin my job, kan ek een begeerte om te staan. Prijs die naam van die Heere, en even my begeerte is, as om in eerties ook een geleentheid te kry, yes. Prijs die naam van die Heere. Yes. Halleluja, prijs die naam van die Heere. Die Heere praat met my oor die verwijking van job, sy lewe, prijs die naam van die Heere. Maar die eindtijd van sieninge, wat aangebreek het, prijs die naam van die Heere. Halleluja, en ek skip hierdie geleentheid, en ek pas hierdie hele besigheid, pas ek so in mekaar en in hierdie woord in. En die mooiste van aard is die Heere, wat my eie lewe, is dan ook in job sy lewe. Prijs die naam van die Heere, en ek hoor wat kom hier uit. Prijs die naam van die Heere, en ek sien dit is deel van die verwijking. Prijs die naam van die Heere, wat in job sy lewe plaasgevind het, maar wat die mense nie in rekeningskap gehou het nie. Was top sy dien en top sy vrees vir die Heere, prijs die naam van die Heere, en sy altyd was geseen, prijs die naam van die Heere, en dit is precies wat hier binnen kan gebeur, prijs die naam van die Heere. Halleluja, die woord die man, kom en stel die raad van die Heere op met die wonderlijke woordkie, prijs die naam van die Heere, wat hier wat sê naam Jesus. Loof om met die hand.
Wat is die oorsaak daarvan?
So, Hizkia was nie op sy plek gewees nie. Hizkia het nie wat doen met die woord van die Here vir hom sê nie. Jesus. Hizkia het sy eie goed as. Hy het die Here gedien. Ja. Hy sê die Here gedien. Dit is hoe ons baie mense dien die Here so. Ek gaan maar net kerk. Ek is 'n kerkganger. Ja. Want hy dien nie die Here nie. Ja. Sy is besig met die werk van die Here, maar sy is nie besig met die Here nie. Jesus. Die skakel slag het sy by bediening, sy is die opperligte goed is, maar sy is besig met die Here nie. Yes. En die Here kom en hy sê vir hom, Jesus. Hy gee die Here die profeet te bevel. Die profeet moet gaan na hom toe om vir hom sê, hy is besig, hy gaan dood gaan in 'n sondige lewe in. Want hy lê daar so, hy beweeg net soos hy wil beweeg na bediening toe enige tyd. En die Here het beel opgelig en hy praat van die Here. Ja. Dit is hoe hy die Here wil dien. Die Here sê vir hom, hy weet sê die Here, hy het vir die dag kry skeer. Jy kan dood gaan as jy nie gaat recht maak. Ja. En die Here sê vir hom, maar so vir die profeet sê die Here, hy moet recht maak, hy moet sê, hy sê hoe sy gaat sê. Ja, Here. My God. Kijk, wat doen die Here? En toe die boodskap deurkom, sê die toe vers 2, toe draai hy sy gesig na die meer, en hy het gebid tot die Here, Jesus. En gesê, ag Here, dink tog aan daaraan dat ek voor die aangesig in trou en met volkomme hart gewandel het, Jesus. En gedoen het, wat goed is in u oog, in u oog, en die Here het bitterlik gewoon, toe wat het daar begin te gebeur, Hizkia het gekom, want die woord van die Here tot hom gekom, en Hizkia moes kom bely, ja, hy moes kom in erkenning kom, en betree gaan, hy moes kom bely. En dat hy sê, dat hy God bestaan, hy moes afstand doen, van al sy voetes af, en daar Hizkia gaan bely, en mense weet wat so wonderlik is, wat die Here doen, die Here skenk hom so genade, want as hy skiep, wat sê die woord van die Here verder, en Jesaja het die middelste voorrag nog nie uitgegaan, of die woord van die Here het tot hom gekom en gesê, kyk hoe genadig is die Here, voordat hy profeet uitgestap het daar by die deur, toe gee die Here hom 'n woord, om dit terug te draai om vir Jesaja te kom sê, maak dat jou gebede het verhoor, amen. En vanoggend sê die Here vir my, Jesus, dit wat jy dink wat jy gaan kan gebeur en wat jy moontlik is nie. Vanoggend is dit moontlik. Een en elk van ons, miskien in 'n situasie by die huis. Een en elk van ons dink, hey, ons dien die Here op die manier fyn. Maar as ons kyk in ons huis in, dan kan ons sien. Ja, ons sien van die Here nie besig waar daar is. So as ons nie in die egtheid in nie, in die regtheid in nie, want die woord van die Here sê, soek jy sy koninkryk en al sy geregtighede, so die Here wil, en jy moet hom in al jou geregtighede, moet hy met hom so doen, Jesus, waarheid, en op regtig, kyk wat doen die Here, ek sê vir jy, die woord dat die profetes gesê het, vat die woord, want dit is wat die Here hier sê vir hom, die woord moet gevat, amen, o, Heere, kyk net hoe wonderlik is die God. Hy draai om en sê vir Hizkia, die voor van my volk, so spreek die Heere, die God van jou vader David, het jou gebed verhoor, hy het jou trane gesien. Jesus. Elke broer en sister, al gaat julle deur wat? Ja. Hy traan het, die Heere sien het volgen, en kyk wat gaat die Heere gaat een wonder weer doen as die Heere lewe, want dit is wat die Heere hier sê. Ek sal jou gezond maak, op die derde dag sal jy opgaan in die huis van die Heere. O, die is een belofte wat die Heere vir ons gee vir oggend. En die woord van die Heere sê, en ek sal 15 jaar by jou lewe, Jesus. En daar van jou huivoeg in jou hierdie stad uit die hand van die koning van Asia uit. En ook hierdie stad beskik tot ter wille van my knieg David. En vanoggend sê die woord van die Here vir ons. Wat gaat ons deur wat? Ons moet vanoggend
Want het is hetzelfde Jesuskerk om woord. In die toestende wat ons gewees het. Die Heere is hier vanochtend bereid om een ding te doen, een nieuwe ding in ons leven te doen. Die Heere sê, gee 15 jaar van zielingen op ons leven. Want dit is ons doen, soos wat die Heere sê. Ons moet ook ken aan al sy leven. En sal u ons baie gelijk maak, en daarom sal u terugkrijg. Amen. Amen, prijs die naam van die Heere. Ek wil van hierdie goue geleentheid gebruik maak om te bekroet die gesag van die Heere. Amen. Ons pastoor is evangelis. Amen. Ons profete is bekroet, ons broeder, ons sisters. Amen. Elkeen die kindertjies, elkeen volgens sy roeping is bekroet. Amen. God is goed dierbaar. Amen. Kom eens sê amen. Amen. Kom eens sê God is good. God is good. And all the time. God is good. Amen. Die kerk van die Here moet nie gestil wees. Amen. Want die dankbaarheid van die Here moet oorvloedig wees in ons harte. Want die Here het ons deurgedra. Amen. Nou, ek wil julle vanmorgen bemoedig in Filippense 4, dit is nie die woord, amen. Jesus. 4 vers 11, amen, ek wil het net los by julle, prijs die naam van die Here. Nie dat ek dit uit gebrek sê, want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is, amen. Jesus. Paulus bemoedig die volk, amen, Jesus. Van Filippense, amen. Hy sê, hy het gebrek gehad, Jesus. Maar hy het gekom leer om vergenoeg om saam te lewe, Jesus. Met die omstandighede waarin hy is vanmorgen. Halleluja. So met ander woorde, God kyk nie na dit vanmorgen nie, want hy wil nie hê ons moet fokus op die omstandighede nie. Maar hy wil hê ons moet vanmorgen verby kyk. Amen. Want ons fokus op hy is gevestig wees op die Here. Yes. Amen. Hy sê, ek weet om verneder te word. Ja. So as jy nog nie verneder is, terwyl jy die Here dien nie, ja, dan is jy nog nie gedien nie. Amen. Ja. Dan loop jy net nog net kerk. Amen. Ja. Dan loop jy nog net oopgelig, soos my broeder gesê. Ja. Maar ons moet kan weet om verneder te kan. Ja, wanneer jy verneder word, dan moet ons kan vatbaar wees, Jesus, is die naam van die Here. Yes. Hy sê, ek weet ook om oorvloed te hê. Ja. Daar is een tyd in ons leven waar die Here net vir ons seën. Ja. Dan kan ons self nie verstaan. Jesus. Daar is een tyd, dan weet jy nie eens wat om met jou by te maak. Ja. Want jy het oorvloedig, prys die naam van die Here. Daar is een tyd wat jy weet, maar jou kaste is vol klere. Jesus. Jy hoef nie te koop nie. Ja. Jy weet nie wat om te doen nie, prys die naam van die Here. Paulus sê, hy het geleer om saam met dit saam te leef. Want hy het alles gehad, prijs die naam van die Here. Hy sê, in elke opsig, in alle dinge, is ek onderrig, prijs die naam van die Here. Nou, baie keer, dierbaar is, dan verstaan ons nie, hoekom ons by die bediening moet wees nie. Ja. Dit is waar ons onderrig ontvang. Jesus. Want baie keer is ons te lei om met die huis self ons Bybels op te maak, dierbaar is. Jesus. Jy weet vanmorgen by die Here net, hy ons moet tot erkenning kom, soos hy Hizkia en sê, Here, maar ek is deel, wanneer ek moet my Bybel lees, dan sien ek liever kans vir iets anders, ja. Of ek sien kans vir die televisie. Ja. Amen. Hy sê om versadig te word, sowel as om honger te ly. Jesus. Jy weet, baie keer, dan skep ons groot bord kosse. Ja. Of die vrou by die huis, of ons mamas weet, ons skep hy bord so vol, dat die man kan het eens opeet nie. Dierbaar is, ons moet soveel skep soos wat jou maag kan vat. Nie die oog moet groter wees as wat jou maag nie. Jy weet, en dit gebeur, dierbaar is. Jy weet, jy hoef nie een groot bord kos te kry nie. Die vrou kan net mooi skep, daar sal nog wees. Daar kan maar eens bietjie oorblij, dan weet jy, wanneer jy nog wil hê, Jesus, ons kan nog vraag, amen. Maar ons
ons gaan. Wanneer daar te veel is, dan is ons oor te groot. Wanneer daar nou nie is nie, dan kan ons nie verstaan nie. Amen, die waar is? Yes. Kom en sê amen. Amen. Want dit is toch so. Amen, dis die waarheid. Jy weet, baie kere, dan hou ons my voorbeeld nou een brein. Dan is daar oor genoeg. Ons het nou nie gebadget met elke een, net een choppie of twee nie. Maar daar is sommer gebadget vir drie choppies met elke. Dit is te veel dierbaar is. Van ons bedink in die dag van morgen. Amen. Hy sê om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat. Deur Christus, wat my krag gee. Ek los hierdie woord. Vers 13 by u. Kom en sê saam, ek is tot alles in staat. Kom en sê, ek is tot alles in staat. Deur Christus wat my die krag gee. Kom en sê dit weer. Ek is tot alles in staat. Deur Christus wat my die krag gee. Ons vra die Sondagskool om dit te sê. Ek is tot alles in staat. Sê, ek is tot alles in staat. Sê dit. Deur Christus wat my die krag gee, sê? Deur Christus wat my die krag gee. En nou sal ek die volk van die Here vra om dit te sê. Ek is tot alles in staat. Deur Christus wat my die krag gee. Jy weet, dierbare is Paulus leer ons vanmôre. Deur gebrek, deur vernedering, deur elke omstandighede. Ons moet weet dit wat ons deur gemaak het en deur dit waar ons nou is. Ons is tot alles in staat. Deur Christus wat my die krag gee. Jy weet, Paulus leer ons vanmôre om nie onvergenoeg te wees nie, maar hy leer ons om vergenoeg te wees deur alles waardeur ons deur maak. So wil julle vanmôre bemoedig, dit is miskien nou iets anders deur dit waardeur ons harte vanmôre, maar vanmôre wil die Here ons ook leer dat ons moet weet wat ons doen en wat ons het is twee different dinge. Ja, Here. So as jy oor vergenoeg het, dan moet jou oor nie groter wees as wat jou maag nie. En ons moet weet om wanneer jy verneder word. Ja. Jy weet, ek dink dat jy nie daar baie vernedering sal deurgemaak. Want net die neibe langs aan u verneder vir u. Ja. Jy weet, ons het baie storms wat ons deurmaak. Baie keer is dit miskien iets in die huis waar jy verneder word. Amen. En die Here wil sê, die Paulus bemoedig ons hier te sê, ek weet wat het is om verneder te word. Ek weet wat het is om gebrek te ly. Kom ons wees vanmôre kinders van die Here wat sê soos Paulus, ek is tot alles in staat. Deur Christus wat my die krag gee. Dit is my bemoediging. Prys sy naam. Ek het ook geleentheid die baas, nou die geleentheid kry moet jy ook gebruik maak. Ja. Nou ek wil van die geleentheid weer gebruik maak om te groei die pastoor, die prof vanmorgen. Jesus! Die vrouw is gegroet, graag onze profetees is gegroet, en onze sussie is gegroet, en nog een sussie, onze leraar is gegroet. Onze sussie is gegroet, ja, onze dienaar is gegroet. Die broeder is al goed, en daar onze broeder is ook al goed, en al die jong mensen wat hier zijn. Hier zijn wat en alles hier. Hier, pastoren, profetisten, en wat nog? Ouderlangeres. Ouderlangeres, hoe? Evangelist. Oh, een evangelist voor ons. Halleluja. Nou, zo'n keer doen, denk ik eens, iemand noem nou net iets. Maar je moet het eigenlijk in je gedachten moet je dit hebben. Nou, die baan is, weet ik, luister onze broeder daar.
prijs die Here nou, ek is ek sien ek is nou hier so saam in die gees. Nou ek is hier vreeslik by hom is. Dan met die moment op die titel geroep word. Amen. Maar dit was nie die titel wat ons moes uitkant toe vat. As die broer wat ons vat. En as ek hy sê, is jy wat maak jy? As jy wat maak jy? Jere, jere, sê wat sal ek doen? Maar dat is hy wat die prijs. Nou as my die wil doen, ek het nie die beluister. Jy moet aan die dien luister, die dien leeg. Moet jy aan die luister. Nou ek is aan die toon gestel. As ek in die huis van die Here is, ek kyk die rond. Twee keer as die niekse toe hoog. En dat so toe hoog, sal al gesteld het weer by die meester. Amen. Jy moet by die Here gesteld, want het is jou hoog boos en as die nie te veel dinge raak. Want die duivel is ook hier. Ja, hy is ook hier. Want hy sê tevreden nie, want prof maak ons zwak nie zo. Nou moet hy ook aan die draai. Die duivel aan buitenkant is, hulle, hy is recht. Hy is klaar met hulle. Want hy het hier hier sy werk gegeven. Nou probeer hy hiervan, hy probeer nou hiervan die leraar af. Hier aan die pastoren toe. Hulle kijk, hoor jy, hoe sê jy met die bome waar die hoogste. Hulle kijk, die hoogste stil. Hoe kom van ons? Omdat die wind, jy wil staan. Moet nie staan nie. Ja. Sak. Sak, ja. As die wind kom, wat jy sê, as jy voel, hy sê feest is, Hy drukt jou op in die sak, dat jy hoor gaan. Amen. En as jy hoor gegaan, en dan kent jy die roetje net so, en dan staan jy op. Amen. Dan stel jy weer aan. Yes. Dan sê ek wel lieve woorden van moeder. Yeah. Niemand bij die Here. Halleluja. Weet dit wat jy vanochtend getuig het. Ek sien prijs die Here, als jy die dienaar is so in, hy is ingesteld. So as jy opkom naar die huis van die Here, dan moet jy sê, Here, gee my een woord, of Here, gee my een bemoediger, wat ek iemand kan bemoedig. Hoe komt die volgende hier ingekom? Ha, God het hom aangestuurd, want hier is iemand wat hy moet bemoedig. Hier is iemand wat hy moet zorg, wat hy vanmorgen moet sê, hoe moet hy maak om naar die Here toe te bemoedig. Prijs die Here. Nou, dit wat hy, dat hy het dit vir die Here gegeven. Nu nog verder daar oor waar nie. God sal weet, hy sê, bring die kindertjes na my toe en verander hulle nie, want hy sê aan sulkes behoort die koninkryk van die Here. So moet nie waar het nie, my sister. God sal vir die Heer. Hy is al klaar vir die Heer. God is al klaar vir die Heer gekom. Yes. As die Heer nie vir die Heer gekom het, is al hy hier die volgende met hom gesit en daar nie. Yes. Maar God sê nie, is het klaar nie. Maar hy het een opdracht gekregen. Kijk, dat jy is ook daar nie toe gedrekt. Want hy wil nie, sy kan nie meer gehoor het. Want hy moet hoor. Hy moet hoor! Yes! Want hy moet met die Heere, moet hy communikeer, so dat die Heere vir hom kan red, dat die Heere vir hom kan gezond maak. Jesus! Nou, dat is nu een gelofte wat die Heere aan hom moet maak. Nou, God breek nie sy gelofte. Jesus! Nee, hy breek het nie. Kom ons bly vanmorgen by die Heere. Amen. Kom ons skyn by die Heere. Weet jy wat sê, ek het meisje so profetes noem volgens iets, wat die donderdag aand genoem het, en is toch meer die waarheid. Prijs die Heere. Heer, dat som keer, dan denk jy, jy kan sien. Maar dan sien jy nie. Dan is daar skille op jou oor. Dan moet jy vir die Heere vader, en jy sê, Heere, halleluja, as jy wil. Laat die skille op. Dan vraag vanochtend vir iemand iets. Vraag vanochtend vir iemand iets. Hier mag ek iets vanmorgen en sê as jy dit as jy wil, kan jy met dit doen. Jy sal veel met dit. Jy sal veel met dit, hoe gevraag die man uit verleef, maar hoe gevraag hy so maar as jy wil. Verstaan nie, wat ek sê vanochtend? Maar die Heere het niks gepraat het. Hy het geweet, want hy het gesê sy geloof. Ha? Nou is sy geloof. Sal vir u gaan. So dit is nie sy babiekie. Heere het moet sy babiekie vir u gegeef. Ha? Sal vir u gaan.
En moet je als je die vrouwen zei aan het jouw geloof is. Ik weet niet of je weet hoe groot een mosterdzaad is. Hij baie klein. Als ik dat jou nagooi, zal je hem soms zien. Hij is baie klein. Maar kom ons wees vanmorgen. Kom ons wees blij. Dat jy nie eens van die Here is wie die blij is. Jy moet vry wees.